Record as sy. So hier's 'n paar skrifte. Filippense 3 vers 13 tot 14 sê, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead. I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Jesus Christ. 2 Korintiërs 5 vers 9 sê, so whether we are at home or away, we make it our aim to please Him. Jeremia 29 vers 11 sê, for I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Spreuke 16 vers 3 sê, commit your work to the Lord and your plans will be established. Mattheus 6 vers 33 sê, first seek the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Psalm 37 vers 4 en Romeine 12 vers 12 sê, rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. And I can do all things through Him who strengthens me. Filippense 4 vers 13. Nou as 'n mens hierdie Bybelverse lees, dan sal jy dink, nou, maar wat het van hierdie Bybelverse enigstens te doen met doelwitte? What does it have to do with setting goals for myself? Want alles wat hier staan het te doen met doelwitte. Jou lewe, hoe jy dit beplan, saam met wie jy dit beplan, waar dit vandaan kom, the desires of your heart, constant prayer, om God se seën op jou doelwitte af te bid. En wanneer jy moeg raak en jy kan nie deurdruk nie, om by hom jou sterkte te kry. Nou die van julle wat op die kamp was, sal onthou, dis nie maklik om met daai tyres te hardloop nie. Jy weet nie waar is die eindpunt nie, jy weet nie wanneer gaan jy klaarmaak nie. Toe julle die ander endurance reis aan die einde gedoen het, met die tyres en die drom en die palet en goed, dis dieselfde. Wanneer jy wil opgee, wanneer jy nie meer kans sien om aan te gaan, dan sê jy, I can do all things through Him who strengthens me. Alles is moontlik. Soos wat jy alles in die lewe aanpak. Nou baie van julle sal sê, ja, maar hoe werk doelwitte en wat is doelwitte? En ek weet nie eintlik wat dit is nie. Sonder dat jy dit besef, is jy actually elke dag besig om vir jouself doelwitte te stel. Jy beplan in jou doelwitte wat jy gaan doen. Jy beplan hoe jy wil atletiek hardloop, wat jy wil bereik, hoe jy dit gaan bereik, en dit is planne wat jy in die plek sit. Wanneer jy gaan leer, beplan jy wanneer gaan jy, watter vak leer, hoe lank gaan jy tyd daaraan spandeer, as jy 'n taak kry om te doen, wanneer gaan jy die navorsing doen, wanneer gaan jy begin met die taak, wanneer gaan jy hom inhandig. Dis doelwitte wat jy stel. En al wat julle elke dag actually doen, is julle is besig met beplanning. Julle stel vir julleself doelwitte, maar julle het dit nog net nie regtig fisies so gesien of so beleef nie. So eintlik is julle almal klaar strategiese beplanners wat doelwitte het. What happened to the survival instinct you were born with? Kicking and screaming your way into the world. Fighting for one breath of air. Fighting for life. We get beaten down so many times along the way. We forget to kick and scream. We forgot how hard we fought for that first breath. We forget how to fight back. What if you awoke in the middle of the night to the terrified screams of your family? Will you hide in the shadows and hope for the best? Or would you attack with such ferocity the devil himself will cover in fear? That is how you attack every game. Fighting to take your life back because you were born a beast. And don't you dare let any sheep convince you otherwise. Tear any man
limb from limb that tries to put you back in that cage. You rip him to shreds. No one will deny you. No one will stop you. A wild animal with one last chance to make it. Whatever it takes to get back to where you belong. At the top of the food chain. You are king of the jungle. You rule this world and answer to no one. Today is the day. Now is the time. Stand up and you stand tall. Because you know you can achieve anything you put your mind to. Don't sit back and watch them take what's yours. Show no mercy. Show no mercy to your opponents. Take their game and shove it right back in their face. Let them watch in awe as you smash through your plateaus and obliterate their records. Work until you have nothing left. Then go again and again. If you can breathe, you have opportunity. Seize that opportunity. Don't you grow old and gray, begging for one more chance. Everyone has brick walls in their way. Real men of steel are forged in adversity. You will smash through any obstacle. You won't sleep until you've done all you can do to be one step closer to where you belong. Attack your goals. Leave no doubt tonight. Show them who is king. Goed, ek net sien iemand het 'n chat hier gestuur. Okay. Goed. Daar is niks wat jy ongelukkig in hierdie lewe kan aanpak as jy nie 'n plan het om daarby uit te kom nie. En op die kamp het ek vir die ouens gevra, jy weet, wat is die maklikste om 'n berg te loop of om 'n berg te klim? En na gesprek het ons nou besluit om 'n berg te klim is die beste, want dit leer jou deursettingsvermoë, hoe om te beplan, om nie op te gee nie, om as jy dalk 'n fout gemaak het, weer te beplan, om dit anders te doen. En ek het ook vir julle op die kamp gesê, dat jy kry maklike goals. Onthou julle, dit is soos om, jy weet, op die tyres te klim. Jy kry moeilike goals, dit is waar jy moet leopard crawl, waar jy uithou vermoë en deursettingsvermoë moet hê. Jy kry goals waar jy mis, ketty skiet. Jy mis party van die goed, jy kom nie by dit uit nie. En dit is okay en dit is normaal, maar dit gaan oor om nie op te gee nie. Dit gaan nie oor hoeveel keer jy val nie, dit gaan oor hoeveel keer jy opstaan. So, wat hulle hier sê is, goals are dreams in the process of being made real. Dis iets wat ek beplan, dit is iets wat nog moet gebeur. Ekskuus van Alwyn. Is ek laat? Is 'n bietjie, maar nie baie laat nie. Dankie, welkom Andre. Nee. Okay. Goed. As jy 'n droom het en daar is nie goals nie, jy weet nie hoe jy daarby gaan uitkom nie, jy het nie 'n plan van aksie om daarby uit te kom, dan is dit eintlik net 'n fantasie wat jy het. En dis al wat dit sal wees, dis 'n droom. Maar jy moet aksie vat. Jy moet planne in plek sit van hoe om daarby uit te kom. En jy gaan dit in klein deeltjies moet opbreek. Jy kan nie sê, ek wil 'n pilot word. Jy word nie net 'n pilot nie. Daar's sekere goed wat jy in plek moet sit om 'n pilot te word. Waar gaan jy 'n pilot word? Waar gaan jy leer?
Wat se vakke is nodig? Wat gaan jou punte in graad 12 moet wees? Hoe lank gaan jy swat vir 'n pilot? Wat daarna? So al hierdie goed is goed wat jy in plek moet sit. En dit is doelwitte wat jy daarso stel. Dis goals wat jy vir jouself daar sit. En goals motiveer jou. Want wanneer jy die goals sien en is in jou kop en dit is geformuleer en dit is op papier en daar's 'n plan, dan weet jy waarna toe jy werk. Dit is soos 'n argitek wat 'n gebou ontwerp en die konstruksiewerk begin en hulle weet presies waartoe hulle beweeg. Hulle weet presies wat om te doen. Hulle weet presies hoe om dit te doen. Hulle staan nie net een oggend op en besluit ons gaan nou 'n shopping mall bou en begin fondasies grou, maar hulle het geen planne van hoe die eindproduk gaan lyk. So, en om jou goals te vervul, om daarby uit te kom, gaan jy 'n positiewe attitude, jy gaan 'n positiewe houding moet hê. En jy gaan deursettingsvermoë moet hê. Jy kan nie gaan procrastinate, jy kan nie lui wees, jy kan nie gaan uitstel en uitstel en uitstel. Soos daai ou gesê het in die video, tackle your goals. Maar ongelukkig in hierdie lewe van ons is daar goed wat net ons tyd steel. Goed wat te veel tyd vat. En heel bo aan die lys, en ek wil hê julle moet nou sommer as julle 'n papier daar naby julle het. Ek gaan jou so 'n minuut gee om net gou eers, al is dit 'n mental note hier bo in jou kop, eers op 'n papier te skryf. Watter goed vat te veel van jou tyd? Watter goed steel te veel van jou tyd? En dit kan wees net rond lê, game speel, social media, te veel in die strate kuier, te veel by vriende lê, te veel TV kyk, of net sommer pleinweg net niks te doen nie. Dan gaan jy so 'n minuut gee. Dan dink jy watter goed vat te veel van jou tyd. En ek praat hiervan goed wat nie goeie goed is nie. Huiswerk kan nie te veel van jou tyd vat nie, want huiswerk is iets wat jy moet doen. Jy moet net reg beplan in jou tyd en hoe jy jou tyd bestuur om jou huiswerk op klaar te kry en nie jou huiswerk te los en eerder games te speel nie, want daai games vat te veel van jou tyd. So watter goed vat te veel van jou tyd? En as van julle dit wil share, is julle welkom om dit daar in die chatbox te tik. Goed, ek seker van julle het al goed geïdentifiseer. Kom ons kyk. Hierso is iets in die chatbox. Te veel skerms. Teken te veel games, te veel skermtyd, te veel social media, too much social media, te veel skermtyd. Dankie Matthew. Kom ons kyk. Is daar nog iemand wat iets daar gaan tik? Nou, as jy nie iets gaan tik nie, gaan ek jou vra, so antwoord gaan jy my moet antwoord. Daar sê. Nee, Mondrey, daar kan nie niks wees nie. Dit is heeltemal onmoontlik. Almal van ons het goed wat te veel tyd opneem. Kaptein Alwyn, ek sê niks van
Ek doen net skool. Skool. Daar, ek kry niks tyd vir iets vir ander goed nie. Behalwe gras sny en ja, gras sny. Doen jy Gras niks sny. anders as skool en werk nie? Dankie, Ja. Ian, vriende. Wat Ek sny van gras. TV kyk, enigiets anders? Niks. Niks, Niks nie. Niks. okay. Dis goed. Dis goed wat jy sê, maar ek wil ook vir jou sê dat dit ongesond kan wees. En wanneer ons time Wat kan- management doen, luister gou, wanneer ons time management doen, sal jy verstaan wat ek bedoel, want time is 'n woord wat jy opdeel. En daar is treasure time, daar's investment time, daar's mandatory time en dan's daar empty time. So daar moet 'n balans tussen daai wees. Jy mag empty time hê, maar dit moet net te veel van jou tyd opneem nie. Iets van jou kant af, Wimpie? Te veel games speel, te veel op my laptop staan en te lei te veel dagbrood. Kyk. So dit is te veel ook so skermtyd, te veel op die laptop. Raai, dankie Damien. As jy hierso is, ek weet jy sukkel. Ja, kaptein, ek is hierso, maar ek het nou net gerejoin. Wat het kaptein gesê, jammer? Okay, so ek wil weet, so jy kan dit vir my in die chatbox sit. Wat neem te veel van jou tyd op wat maak dat jy nie uitkom by die goed wat belangrik is? Kaptein, definitief screens en Guys, games. screen time, almal sê screen time en vriende. Goed. So kom ons kyk nou aan die ander kant. Waarin kan jy meer tyd spandeer? Kaptein, definitief my skoolwerk. Goed, skoolwerk. Julle kan daar in die chatbox ook sit. En julle weer so 'n minuut gee. Dit kan ook wees natuurlik dat jy meer tyd met familie moet spandeer, né? So waarin kan jy meer tyd gaan invest? Dit sal meer wees, ek moet meer fokus op my skoolwerk. Okay, meer fokus op skoolwerk. Kyk, ek dink die meeste van julle gaan heel waarskynlik dit sê. Een sê meer tyd aan my skoolwerk en familie. Goed. So die meeste van julle gaan maar verwys na skoolwerk toe. Wimpie, iets van jou kant af. Skoolwerk en konsentreer. Ook skoolwerk. Goed. Ja. Nou om by dit uit te kom, gaan jy hierso iets moet opgee. Want om iets te bereik, gaan daar 'n prys wees wat betaal moet word. Want nothing comes easy. Everything comes with a price. So, as jy te veel screen time hierso het, dan gaan jou doel wees om meer tyd aan huiswerk te spandeer en dan gaan jy dit moet spesifiseer. Nou, kom ons kyk gou-gou hoe gaan ons dit doen. Goals moet baie spesifiek wees. Ja, ek beloof julle en ek dink aan Ingrid is hierso, ek beloof julle hierdie woorde gaan julle sekerlik nog 1000 maal hoor in julle groot mens lewe wanneer julle begin werk en wanneer julle universiteit toe gaan. Want goals moet smart wees. Dit moet spesifiek wees, spesifiek. Ek wil meer tyd aan my huiswerk spandeer.
Dit moet measurable wees. Dit moet meetbaar wees. Hoe gaan ek weet dat dit wat ek gedoen het suksesvol was? Deur te kyk na my punte, deur te kyk dat ek nie meer detensie kry oor ek huiswerk doen nie. Ek gaan my werk beter verstaan. Dit moet attainable wees, dit moet behaalbaar wees. Ek moet dit Kaptein, kan hoe kry doen. jy Ja, hoe kry jy detensie as jy huiswerk doen? jy kry detensie as jy nie huiswerk doen. Okay. Nou, Ja. as jy te veel huiswerk doen, gaan jy detensie kry. Nee, jy kan nie detensie kry oor jy te veel huiswerk doen nie. Okay. Glad As nie. jy besluit om al die skool se papiere en werk te vat, al die boeke, En dit te doen. Wel, ja, jy gaan net voorwees in jou werk, maar om dit te doen beteken dit weer, jy gaan elders iets anders te afskeep wat belangrik is. Want daar is ook 'n probleem met te, né? Om dit te oordoen, om dit te ver te vat. Want weer eens, ja, as jy al daai goed gaan wil doen, gaan jy elders 'n prys betaal en dit gaan wees en heel waarskynlik beteken dit daar's verhoudings wat gaan skade ly, want jy gaan meer agter jou boeke wees as wat jy sê nou maar tyd saam met jou familie spandeer. Okay, so die A staan vir attainable, dit moet behaalbaar wees, dit moet jy kan nie sê ek wil 90% kry vir wiskunde as jy hierdie kwartaal 25% gekry het vir wiskunde. Dit is soos om te sê ek gaan high jump 3 meter. Maar jy weet vir jou heilige siel, op hierdie stadium kom jy net sê nou maar by 1,9 meter uit. So wat gebeur wanneer dit nie attainable is nie? Is jy discourage jouself, jy raak moeg en jy raak moedeloos omdat jy dit nie kan behaal nie. So nou los jy dit eerder, so jy gee eerder op. Dit moet relevant wees. En dit moet toepaslik wees. Dit moet van toepassing wees. Jy kan nie sê ek gaan navorsing doen oor hoekom daar 'n solar eclipse was. Wat ek wil beter punte hê in wiskunde. Daar's geen relevantie daarbey nie. Dit kom nie by mekaar uit nie. En dit moet tydsgebonde wees. Jy moet 'n spesifieke datum koppel aan sekere goed. Jy moet sê op 'n Vrydagmiddag of op 'n Donderdag teen 3:00 moet my huiswerk klaar wees, of ek het net 'n uur screen time van 2 tot 3. Van 3:00 af tot 6:00 is daar geen screen time nie. Ek vat my foon, ek sit hom af, of ek vat my foon en ek gee hom vir my ma, of ek sit hom af en ek sit hom in die laai. Een van die distractions wat screen time aanbetref is wanneer jy jou selfoon langs jou het. Hy kan op silent wees. Jou brein sê vir jou, daar gaan goed daaraan. En jy gaan wil kyk wat daar aangaan. Dit gaan jou distract, jy gaan nie daarby uitkom nie. So jou foon en alles wat distractions is, moet weg wees, dit moet nie naby jou wees. Wanneer ons verstaan julle die hele ding oor SMART goals? Ja, kaptein. Right. Dankie. Okay, so hoe werk goal setting? Nommer 1 is jy stel vir jou 'n doelwit. Jy sê ek wil 2 ure 'n dag huiswerk doen, of ek wil 80% kry vir wiskunde, of ek wil ten minste 60% kry van al my vakke. So jy set 'n goal. Hy's in jou kop, jy skryf hom neer, hy's daar. Nou begin jy 'n plan maak.
tweede stapie, ek maak 'n plan. Hoe gaan ek by hierdie goal uitkom? Wat moet ek doen? Ek gaan ten minste elke dag wiskunde moet hersien. Ek gaan vir 'n uur lank my wiskunde somme moet oor en oor en oor doen. Ek moet my tafels ken. As ek nie my tafels ken nie, is die eerste ding wat ek daar gaan stel, is ken jou tafels, van die 1 tafel af tot by die 12 tafel. Dan moet jy dit in aksie sit, get to work. Doen dit. Dit moet nie net iets wees op papier nie, nou moet ek dit doen. En wanneer ek dit doen, moet ek stick to it. Ek sê altyd die enigste rede not to stick to it, is wanneer jy jou eie doodsertifikaat 24 uur voor die tyd aan whoever gegee het. Andersins is daar nie 'n rede not to stick to it. Behalwe as jy in die hospitaal lê, en as jy in die hospitaalbed lê, kan jy nog steeds jou tafels leer. As jy siek is, kan jy nog steeds jou tafels leer. Siekte is nie 'n verskoning om alles te demolish en plat te vee en te sê, ek kan nie. Behalwe as jy regtig so siek is dat jy in die bed is en jy moet slaap. Maar solank wat jy van daai bed af kan opstaan en jy kan yskas toe loop om vir jou koeldrank in te gooi, of kombuis toe om koffie te maak of om 'n broodjie te maak, kan jy nog so 'n bietjie werk aan die klein goedjies. Siekte is 'n verskoning wat baie kinders gebruik om nie op datum te kom met skoolwerk. En ek sê nie jy mag nie siek wees nie, maar dit kan 'n baie maklike verskoning raak. Want jy is nie siek genoeg om screen time te gebruik. En dan, when you stick to it, you will eventually reach your goal. Dan gaan jy daarby uitkom. Dit is dieselfde wanneer jy gaan gym. Jy weet, jy wil muscles bou. Jy wil gewig optel. Jy wil 'n six-pack hê. Nou maak jy 'n plan. Jy gaan gym toe. Of by die skoolgym, of jy maak jou eie gymplanne by die huis. Jy is opgewonde, jy begin werk daaraan. Jy bly by die roetine. Jy stick to it. Jy weet hoeveel kilogram jy watter tyd wil optel. En dan, wanneer jy die goal gereach het, wanneer jy daai eerste muscle kan sien, wanneer jy nou jou arms flex en alles flex daar binne in die spieël en jy wys jou muscle en dit lyk soos die son wat oor die Tafelberge uitkom, dan is jy opgewonde, want dan begin jy weer vir die volgende doelwit. Maak weer 'n plan, get to work, stick to it, reach goal. Volgende een, set goal, make plan, get to work, stick to it, reach a goal. Verstaan julle hoe hierdie ene werk? Ja, oom. Dankie. Ja, kaptein. So, wanneer jy goals vir jouself stel, dit gee vir jou rigting. Dit is jou goals is jou GPS in jou daaglikse lewe. Van waartoe ek op pad is, wat ek wil doen, hoe gaan ek daar uitkom? Wanneer jy dit bereik en jy is goed daarin en jy is suksesvol, dit energise jou, dit maak jou opgewonde. Wanneer jy daai muscle sien, is jy opgewonde. Wanneer jy daai wiskundepunt kry en jy is bo 50%, is jy opgewonde, jy's gemotiveerd. Dit maak dat jy vir jouself challenges stel. Want as jy hier 50 gekry het vir wiskunde of 60, gaan jy definitief nie gelukkig wees om net volgende kwartaal weer 60 te kry nie. Jy gaan 65 wil kry. Jy gaan groter gewigte wil optel. As jy rugby speel, gaan jy vir die eerste span wil speel. Jy gaan nie by die tweede span wil bly nie. As jy die 100 meter in 20 sekondes gedoen het, dan gaan jy hom wil doen in 15 sekondes. Wanneer ek die parkrun doen, het ek vir my 'n measurement. Ek wil my personal best bereik. Op hierdie stadium is dit 42 minute. So ek gaan dit push om eers binne in die volgende paar maande, wel, dit gaan baie vat van my af, maar okay, om at least by 40 minute uit te kom. Maar ek het 'n goal. Ek het 'n plan. Ek gaan dit maak werk, ek gaan daarby bly en ek gaan dit bereik.
En na 40 minute, dan gaan ek nou besluit, o nee, okay, 40 is genoeg. Nee, dan gaan ek wil gaan en kyk, kan ek dit nie dalk in 38? So push 'n mens jouself die hele tyd. Want my doelwit is spesifiek, ek wil 40 minute bereik. Dit is measurable. Daar is geen manier dat ek binne in die volgende maand dit binne 35 minute kan. Dit is behaalbaar, want ek het aan myself bewys, ek het begin op 55 minute en ek staan op 42 minute. Dit is relevant. Dit is behaalbaar, dit is bereikbaar. Dit het te doen met waarmee ek besig is. En ek wil dit ten minste teen die middel van die jaar, voor my verjaarsdag, wat die 18 Augustus is, wil ek dan my 40 minute en teen daai tyd heel moontlik al 38 of 37 minute bereik. Tyd kan verander, want daai is 'n veranderlike. Dit kan verander. Goed kan gebeur. Maar ek kan dit nie uitstel met 'n jaar. En dan, om goals vir jouself te stel, maak dat jy bietjie buite die boks dink. Bietjie ander planne maak. Hoe kan ek daar kom? Hoe kan ek gou kom? Hoe kan ek dit maak werk? Hoe kan ek dit beter doen? Dan maak ons ook foute wanneer ons goals stel. Onthou julle op die kamp het ons gepraat te veel failure. Failure kan maak dat jy opgee. Dat jy nie meer kans sien nie, dat jy nie meer lus is nie. Wanneer dit te groot is, dit gaan saam met attainable. Wanneer dit nie spesifiek is nie. Ek wil ryk word. Ek sê altyd vir iemand as hy sê ek wil ryk word, dan sê ek wat beteken jy wil ryk word? Wat is ryk? Ryk is vir almal verskillend. Vir een ou is dit R1000 ryk, vir die ou wat in 'n shack bly is R5000 ryk. Vir 'n ou wat in 'n RDP huis bly is R25000 ryk. Vir 'n ou wat in 'n gewone huis bly is wat elke dag van die mond na die hand lewe is R50000 ryk. Wat is ryk? So dis nie spesifiek nie. Ons skryf nie ons doelwitte neer nie. Ons weet nie ons dit wil bereik nie. Dis hier in die agterkop. Maar dis nie sigbaar nie, want ons het dit nie neergeskryf nie. Ons sien dit nie elke dag. En dan vergeet ons daarvan. Of ons kan te veel doelwitte neerskryf. Ons wil alles op een slag doen. En ons wil dit te vinnig doen. En dit is wanneer ons moedeloos raak, en dan faal dit. En dan voel ons nie goed oor onsself nie. Sukses is soos om 'n olifant te eet. Stukkie vir stukkie, stappie vir stappie. Om daar te kom, moet ek daai leer klim. Ek kan nie daar begin en daar eindig en nie daai doen nie. Elke goal het 'n plan, waaraan ek werk, wat ek volhou en dan bereik ek dit. Daar's nie ek skiep nie. Is julle saam met my? Is julle by my? Verstaan julle dit? Is daar iemand wat iets wil vra of dalk wil byvoeg? Ja, kaptein Alwyn, ek verstaan. Dankie. Yes, ek weet nou nie, is dit Ingrid en of is dit Ian nie? Dis Ingrid, kaptein. Yes. Yes. Wat ek net wil byvoeg is daarso by die tweede prentjie waar jy jou goals set en jy werk deur alles en wanneer jy nou daai son oor die berge sien en jy het jou goal gereach en jy sit vir jou die volgende goal neer en jy begin aan hom werk, moet jy nie jou eerste goal laat agterbly nie, weet nie. Jy moet hom net nie weer verloor en dan gaan jy oor 'n maand of 2 in elk geval weer aan hom moet begin werk. So as jy hom bereik het, moet jy hom in standaard hou en dan moet jy hom ophou en net nog 'n goal bysit en so werk jy in alles saam. Absolutely.
Want alles vorm op die ou end 'n eenheid om jou vorentoe te vat. En ek wil byvoeg wat aan die Ingrid hierso gesê het is, moenie vergeet van die goals wat jy bereik het. Partykeer bereik jy 'n goal en dit is klaar. En dit is klaar. So wat jy dan doen, en wat jy dan doen is wanneer 'n ander goal vir jou te moeilik lyk, kyk terug na die goals wat jy voltooi het. En weet dat jy het die courage om daardeur te druk, jy het die courage om dit te doen, jy het dit met die voriges gedoen en jy kan dit weer doen. Hulle sê toe Moses by die Rooi See gestaan het en die Rooi See moes oopgaan. Nou ek kan my net imagine as ek hy was en ek het voor daai Rooi See gestaan en ek moet my hand lig en die see moet oopgaan. In 2 split, laat ons met my hele volk daardeur kan trek. Ek dink ek sou vir myself gesê het, maar hierdie is absoluut nie moontlik nie. Daar's, ek bedoel, teen die see. Maar hy het sy staf gelig. En hulle sê, op sy staf het hy merke gemaak van al die kere wat God hom deurgedra het. En toe hy daai merke sien, toe weet hy, dis moontlik. So, laat jou goals ook jou staf wees vir jou doelwitte in die toekoms. Gaan altyd terug en kyk na die suksesse wat jy behaal het. En veral van die moeilike suksesse wat jy behaal het. Kaptein Alwyn, Yes, is Moses se staf saam met hom begrawe? ek glo so ja. Okay, waar is hy? God het hom in die berg begrawe. Daar sê. Ons weet nie waar dit is nie. Okay. Goed, ek gaan vir julle 'n paar video's wys. Nou, hierdie is Annie Coetzee en ek het nou al opleiding saam met haar gedoen en ek het opleiding by haar gekry. En sy het 4 video's gemaak oor goals. En ek wil graag hulle met julle share. Sy verduidelik dit altyd, alles wat sy doen, verduidelik sy op so 'n great, eenvoudige manier. So sit terug en geniet hierdie 4 video's. Na elke video gaan ons net so 'n kort bespreking hê van, ek wil weet, wat hoor julle van die video's, wat vat julle daaruit? Hello everyone. We're once again in one of the many vital aspects of personal development, and that is goal setting. Amongst the very best definitions I could find, goal setting refers to a process that helps us direct our future the way we want it to be and keeps us going forward. We are born to be goal directed. We like to know what to do, we want to happen, and the day after or the next week. When we think of setting goals, we often think about a person who really strives for success. Goals are often viewed as a tool used by successful people who know what they want and where they want to go to. I need to say that the goal is not a wish, it's not a dream, and it's not a vision. It is simply setting specific plans out on paper, on your tablet, on your notice board, phone, and can be divided into daily, weekly, monthly, even yearly goals. But here's the challenge. Goals need to be written or typed by yourself. You must know what you want to make happen in a specific time. Personally, I set weekly goals and I measure or tick them off on a daily basis. Call me old-fashioned or ancient or technologically behind, but I love my goal journal and go nowhere without it. I tackle the whole life wheel and regularly check in with my most urgent and important goals to achieve in a specific time. So if my goal is directed at health of my life, I will set a goal or goals that may sound like this. Cut sugar out this week, exercise 4 times, meditate 20 minutes every day.
There's a sense of accomplishment when you tick off your goals. And the very doing inspires you to set new ones for another time period. There will be times in your life that your focus will be on goals related to working relationships, family relationships, your emotional well-being, any aspect that makes your life more fulfilling. Don't become obsessed with your goals or put too much attachment to the outcome. Keep in mind that when setting a goal, the goal is truly just a goal, a fluid plan to get you to where you want to be in a given period of time. Your goals and what you accomplish do also not define who you are. It's easy to talk about our goals as if they are who we are, and we often define ourselves by what we are doing or have done. But live in the moment. Don't miss out on life altogether. Things change. Your goals can change. Your feelings about them can change. Be open to these adjustments and allow things to evolve as they need to. Also, don't allow the goal to make you miss out on other areas of your life. When you have a goal, keep balance in mind. Allow yourself to work on each step as it's needed, and remember that other things are important in your life also. Let go of the idea that your goals and accomplishments define success. Success is a subjective thing, and no matter what situation we create through our actions, we are successfully creating that situation, as ultimately it is what we need to experience. Here are some practical suggestions on good goal setting. Assess your current reality. What is the situation like at this moment? I take a good look at my wheel of life. Everyone's wheel of life in specific areas are different. And then I write the goal I'd like to achieve related. Mondrey, kan ek jou vra om asseblief op te hou om goed op die skerm te teken? Want dit is baie disturbing. Andersins gaan ek jou uit die sessie uitskop. Dankie. To that area. So if I feel the need to improve my community services in life, I may write something like, visit a retirement village this week and spend time with a lonely person. It is specific. You can even write the time of the specific day down. It's a good habit to look at your goals every evening or early in the morning and affirm them to yourself. Your affirmation may sound like this. I intentionally plan my future this week, programming my mind to seek it out. Always write your goals in the first person. Write it in the present tense. Goal setting is part of life. Do not ignore the current reality, but keep thinking and planning to achieve your goals. Set them with intention. Here's a good example, and this one involves a goal in the next 6 months, so your writing will be in the future tense. I want to run the National Mountain Race in July 2019, and then add below the goal, I want to finish the race with no injuries. In conclusion, get into the habit of setting your weekly goals on a Sunday evening. Think about your week, look at your life and all its challenges, then write them down and keep your goal journal close to you in your briefcase. Only you can do this for yourself. And you know what? Great things have happened because of faithful goal setting. Goed, so wat het julle gehoor? Wat het julle van notisie geneem? Wat het julle ingeneem? 'n Goal setting is nie net 'n droom of 'n gedagte nie. Dit is 'n ding wat jy wil achieve. Dit is
Jy het weggeraak daarso Mondrey. Okay, iemand Dit anderste? is sy dra altyd haar goals Hm? in Santa. Sy gaan nooit nergens sonder haar doek met Goals. goals nie. En sy doen Net dit in die soos begin Santa. van die week, op 'n Sondag aand. Wanneer mens gewoonlik okay. rustig is, né? Ja, Enigiemand anderste, julle kan in die chatbox ook iets skryf. Yes, is daar nog iemand wat iets sou sê? Kaptein. Yes. Soos om jou goals te achieve is beter om soos nie eers aan dit te werk nie. En soos om jou goals te achieve kan dalk beter dinge vir jou voorlê in die toekoms. Yes. So dit is nie ook net vir nou nie, dit is ook vir die toekoms en jy moet dit in die eerste persoon skryf. Ek wil dit bereik. Matthew, wil jy iets sê? Ja, om die waarheid te sê, oom, ek het verstaan wat die tannie vir ons gesê het, maar kom ons vat sommer goals en jy wil iets onder jou eerste goal sit. Yes. En jy moet probeer elke dag dis wat ek nou verstaan. Jy moet elke dag dieselfde ding soos die eerste goal doen tot jy dit kan reg doen. Ja, jy kan dit so doen, dit hang af. Mondrey, hou op om goed te teken op die skerm. Ek gaan jou uit die sessie uitskop. Is die tweede keer wat ek dit vir jou vra. Dis ook nou die laaste keer wat ek dit vir jou vra. Goed. So Matthew, kom ons kyk gou-gou. Geef vir my 'n voorbeeld van iets wat jy wil bereik binne die volgende, kom ons sê binne die volgende week. Ek wil beter werk aan my history. Okay, so jy wil beter werk aan geskiedenis. So wat wil jy bereik in geskiedenis as jy sê jy wil beter werk of jy wil bietjie beter bereik in geskiedenis? Presies wat wil jy bereik? Ek wil my ouers trots maak, wil myself trots maak. Ja. So wat is jou eindpunt vir geskiedenis? Kan ek dit verduidelik? Wil jy beter punte hê? Dis hy. Okay. So wat wil jy, hoeveel punte, wat is die persentasie wat jy wil hê in geskiedenis? Ek wil soos, ek wil minste 100% kry dit. Okay. So kom ons kyk gou-gou, wat is jou huidige punt in geskiedenis? Nou dan is dit 50 en dan is dit 60. Okay, so 100 is nou een van daai van jy sê die bar te hoog, want dit is nie nou noodwendig haalbaar nie, want jy staan nou op 60. So om by 100 uit te kom, kan jy nie jump van 60 na 100 nie. Jy gaan kleiner goed moet afbreek om by 100 uit te kom, of ten minste per hierdie kwartaal, kom ons sê by 70 uit te kom. So om dit te doen, om dit te bereik, wat gaan jy moet doen om, kom ons sê 70% in wiskunde te kry? Onthou, ek sê nie 100% is nie haalbaar nie. Ek sê net jy mik te hoog, jy spring nou te hoog. Want as jy jou bar set vir 100 en nou kry jy nie 100 nie, dan gaan jy voel soos 'n mislukking. Jy gaan voel jy het jou ouers teleurgestel. Verstaan jy? Ja, oom. Okay, so kom ons sê jy wil 70 kry hierdie kwartaal. Wat moet jy doen om 70% vir wiskunde te kry van hierdie kwartaal af, vandat die skole nou begin het? Wat moet jy alles in plek sit? Ek moet beter werk aan geskiedenis. Okay, so jy gaan, ja?
En ek Jy gaan- moet ook meer oplees en oor goedes wat die skool vir my gee en Ja, so. hoe gereeld moet jy dit doen? Ek doen dit elke dag as ek soos na skool het, as Mhm. my ma sê het jy al aan dit gewerk, dan sê ek mos nee. Dan het ek soos 'n uur, dan moet ek op dit werk. Okay. So hoekom moet jou ma vir jou vra of jy dit gedoen het? Want soos nou en dan, ek het baie skoolwerk om te doen. So nou en dan vergeet ek net van een ding wat ek moes gedoen het. Wanneer Dus ek- wanneer vergeet 'n mens goed? Ja, as jy, ek wil nie of ek soos lelik verkeerd klink nie. Nee, antwoord ek luister. Ek wil nie, as jy wil dit nie doen nie, en as jy ook nie in die lus is vir dit nie. Okay. So nommer 1 is jy gaan vir jou in jou doelwitte gaan jy moet sê dit is hoe ek my dag gaan spandeer wanneer ek huiswerk doen. Hierdie tyd gaan ek begin. Ek gaan tyd aan dit spandeer. Ek gaan eers al my huiswerk doen. Hoe gaan ek weet wat se huiswerk moet ek doen? Ek gaan moet kyk na my huiswerkboek en seker maak ek doen al my huiswerk. Want wat ek nie neergeskryf het nie, gaan ek vergeet. En dis hoekom ons vergeet om goed te doen, want ek het dit nie neergeskryf nie. Die tweede ding is ek gaan neerskryf, ek moet doen eers die werk wat vir jou die moeilikste is en wat vir jou die grootste berg is, sodat ek weet die ergste goed is klaar afgehandel en dan werk ek aan die makliker goed. Is jy saam met my? Verstaan jy wat ek sê? Ja, oom. Okay, dan gaan jy sê, right, ek is klaar. As ek hier klaar is met al my huiswerk, ek het nog 'n halfuur in my huiswerk tyd oor. So ek wil beter doen in geskiedenis. So ek gaan 'n halfuur ekstra spandeer in my studietyd aan geskiedenis. Deur sommer nou al klaar my opsommings te maak of om meer te gaan lees oor dit. En môre kan ek, en as ek weer 'n halfuur het, die volgende dag kan ek my geskiedenis hersien. So jy gaan speel met jou doelwitte in terme van die tyd wat jy beskikbaar het. Jy kan byvoorbeeld sê ek doen niks op 'n Saterdag. Saterdag is nie noodwendig 'n aftyd nie, né? Niks stop jou om op 'n Saterdag ten minste 'n uur aan geskiedenis te spandeer as jy 70% vir dit wil kry nie. Want onthou, dit wat jy insit is dit wat jy gaan uitkry. En wanneer jy jou rapport kry, is dit measurable 70%? Dink jy 70% is haalbaar? Vir my sal ek sê ja, oom. Right, so dit is haalbaar. Hoe gaan ek weet ek het genoeg tyd en genoeg effort ingesit in geskiedenis? Ja, Hoe gaan ek dit sien? Wanneer ek my punte kry, wanneer ek my rapport kry. wanneer ek my punte kry, oom. Yes, dan gaan jy sien, ek het my doelwit behaal. Nou, wat gaan jy volgende doen? Volgende kwartaal gaan ek werk vir 75 of vir 80. So my effort gaan 'n bietjie meer moet wees, maar jy moet ook onthou, met goals werk dit soos bergklim. Hoe meer effort jy insit en hoe meer jy gewoond raak aan die roetine, hoe makliker raak dit vir jou. Die grootste struggle is om te begin. So in sekere goals gaan jy dit elke dag doen, en party goals gaan jy dit op sekere tye doen of op sekere dae. Want goals verskil. As ek wil muscles bou, gaan ek dalk net 3 keer 'n week gym toe gaan en nie elke dag. Of ek gaan begin met 2 keer 'n week en dan oor 'n maand gaan ek 3 keer 'n week. So jou goals, en dit verskil van persoon tot persoon.
So verstaan jy wat sy daarso verduidelik het? Ja, oom. Okay. En ouens, elke ding wat julle elke week doen, julle kry inligting en een van die great coaches, een van die 4 groot coaches in die wêreld het gesê, information does not mean a change of behavior. Informasie bring nie verandering nie. Informasie is 'n tool wat jy kry. Jy kry dit, jy moet dit in aksie gaan sit. Elke week as ons praat oor goed, moet jy goals gaan stel. Hoe gaan ek my attitude verander teenoor my ouers? Hoe gaan ek my attitude teenoor 'n vak verander? Hoe gaan ek verantwoordelikheid vat vir die werk wat ek by die huis moet doen? Hoe gaan ek seker maak my kamer is elke dag skoon en my bed is opgemaak? Daai is klein doelwitte wat jy vir jouself stel. En hoe gaan jy dit doen? En wanneer gaan jy dit doen? Okay, is julle almal saam met my? Ja, oom. Nie oom nie, kaptein. Ja, kaptein. Hulle was nie op die kamp nie, so hulle noem my oom. Goed. Oh, right. Right. Ja, kaptein. Ingrid, is daar iets wat jy dalk wil byvoeg? Nee, kaptein. Alles soos wat kaptein gesê het is wat deur my gedagtes ook gegaan het. So daar's nie nou iets ekstra nie. Okay, baie dankie. Right, ouens, kom ons tackle gou die tweede video. Hello friends, I'm Annie from Creative Brain Management and welcome to this first video in a series titled Intentional Goal Setting. You may agree with me that goal setting is a day-long subject, yet I trust you will find golden nuggets in every single video to help you to become a better goal setter. Now, goal setting is about a process that leads you forward into the aim that you are setting for yourself. This is not a hope, it's not a dream, it's not a fantasy, it's a definite something that you want to achieve. I'm going to ask you something. I'd like you to go to the mirror and look at yourself and say, I am worthy. I am worthy of reaching every goal I set for myself. Later tonight, you can reflect on this question and also on how did it make you feel. I'm going to concentrate now on the quality of goal setting. I'm giving you 2 examples now, a good example and a brilliant example. In 2021, I ran the Comrades race. In 2021, I ran the Comrades race, completed and come home with no injuries. I trust you have noticed the difference. Let's give you 4 golden keys on how to become that goal setter that makes things happen. Write it down. Then also write down why you would like to achieve these goals. You may discover reasons that you've never thought of before. A third one, discipline. Ask yourself questions like accountability. How disciplined am I to make this happen? Or am I waiting for someone else to do it for me? And a fourth one, self-belief. We so often doubt ourselves. So check on these 4 golden keys. Let it take you back into asking yourself, what is the quality of my goal setting? Before I conclude, years and years ago, Gestalt psychology taught us that human beings were created to complete things. We were created to see the end of what we like to see to happen. So, I'd like you to subscribe to my YouTube channel. I'm beginning to enjoy these homemade videos, and also go to my website and subscribe to my newsletter. I can offer you specific series on specific subjects tailor-made
just for you. Hello friends, Annie Coetzee from Creative Brain Management, and welcome with the second video in our series, Intentional Goal Setting. I hope you've checked out my first video on my YouTube channel, where my focus was on the quality of goal setting. In this video, my focus is on pulling your goals through. Now, we all have dreams. But dreams remain dreams unless we set goals. So I'm giving you 5 golden keys to help you to become a very good goal setter. The first one, do not ignore your current reality. Only you know what is real at the moment in your life. Keep that in the back of your mind. Number 2, keep it confidential. I've learned expensive lessons. I only share my goals with people who love me, people who care about me, and people who are happy when I succeed. Your third one is check your personal energy. Often our personal energy levels drop. Choose moments when you feel your personal energy is high, then go to your journal, read it out loud, because your energy levels will keep you in the flow of getting to the aim of your goals. A fourth one, be specific. Don't just say, going on holiday in December. Rather write and say, I'm going to Umhlanga Rocks between 15 and 30 December in 2020. A fifth key is put a time limit. The time limit should be real, but it should also hold a challenge, because often we can use that as an excuse. In our first video, I referred to the Gestalt psychology, that inborn urge all of us have to finish something. I don't know about you, but if you start something, you would like to see the end product. And I want to remind you, keep that in mind. And before I say goodbye to you, I'm going to bring in a very important aspect in intentional goal setting, and that is our subconscious mind. It can be your friend, but it can also be your enemy. So since we were little, we were told about things. This is how it is, that's how it is, and many of us believed that that is the ultimate in that specific thing. Check your subconscious mind, especially if you've added a lot of emotion to an event and you've achieved something. It could not have been the end. You can achieve better goals. I always, when I write my goals, make sure that there's no blocks, no limitations stored in my subconscious mind. Guys, on this journey of goal setting, the process, pulling the quality through, the whole goal to the end product, always remember, your very life can be a miracle. So, please, I remind you again, go to my YouTube channel, look at my website, look at the courses I offer, the books that I Hello friends, Annie Coetzee, Creative Brain Management, and welcome to this third video in the series, Intentional Goal Setting. I hope you've gone to my YouTube channel and listened to the first one, where I focused on the quality of your goal setting. And then also watch the second one, also only 4 minutes long, on pulling your goals through. Today's one is on training your brain to think
Ekskuus, ek is net besig om mense te mute. In end results. Now, in the first video, I remember I asked you to go to the mirror and say to yourself, I am worthy. Today, I'm asking something different. I'd like you to go to the mirror and ask yourself the next question. Where am I going? You may find it's not so easy to answer. Let me help you how you can find an answer. Take your journal, take your diary and think about your values. When you think about your values, you'll be able to answer that question and it will help you in your goal setting. When we set goals, we grow continually. There's a constant energy flow and it keeps you almost like a future pacing thing where you make things happen. I'm going to give you 5 power tips and you write it down, make it happen with number 1, personal. It's like I, not someone else. Second one, positive. I succeed in goal setting. Third one, present tense. Always as if it is happening now. The fourth one, keep the factor of achievement always in your mind. Every goal must have some promise of achievement. Remember I used an example of the Comrades 2021, where I said the brilliant goal says, in 2021, I run the Comrades, complete it, and return with no injuries. That's what I meant with achievement. The 5th key is add emotion to it. Friends, I cannot tell you the value of adding emotion to a goal when you write it down. Now, before I conclude, I want to ask a serious question. What happens when you don't meet your goal? Well, I think you cry, you get angry, I do, you get frustrated, and then the very well-meaning people in your life come along and they say to you, it's okay, my baby, or my friend or girlfriend, it's okay, you're too hard on yourself, man. Just accept life as it is. They mean well, but you know what? They undersell your capabilities. They totally undersell what you can achieve when you set goals. So remember, goal setting is a process. It always increases as we go forward by being specific into what we want to achieve. So, once again, I'm asking you, please subscribe to my YouTube channel. Hit that button. Goed. Sy het 'n paar Was baie die knoppie, Katyn Alwyn? Sê weer, Was die knoppie? wat se knoppie? Die subscribe knoppie. Nee. Dit is jy moet op haar channel gaan om te subscribe. Dis net 'n video wat ek gewys het vir julle. Sy het 'n paar baie belangrike goed gesê en julle het nie noodwendig tyd gehad om dit neer te skryf nie. So julle ouers kry altyd die recordings van hierdie goed. En ek wil hê julle moet weer hierna gaan luister. En ek wil hê julle moet weer gaan mooi hoor wat sê sy van die 5 tips en die 5 tips van wat moet jy doen en hoe moet jy dit doen. En om te onthou dat wanneer jy dit nie gesucceed het, jy kan dit achieve. Moenie opgee op jou goals nie. Soos ek jy ook nie moet opgee op jou drome nie. So, kom ons kyk gou hierso. Ja. As ek ook dalk net kan bysit, jy het jou goal en soos kaptein nou sê, jy moenie opgee op jou drome nie. Partykeer vat jou drome net 'n bietjie langer as wat jy dit wil hê. Soos in die begin het kaptein gesê, dalk wil jy 'n pilot word. Dit vat werk om daar toe kom. Dis nie te sê, jy gaan matriek skryf en
dadelik stap jy in as 'n pilot nie. Jy Hmm. gaan dalk eers 2, 3 jaar of jy gaan dalk eers 'n ander werk moet doen en dan gaan jy 'n pilot kan word. Maar om jou goal te hou en dit daar te sit is beter, maar partykeer vat dit langer. So ja, dit is nie altyd lekker om dit te bereik nie, maar hou hom net daar en probeer net weer. Absolutely. So, kom ons kyk gou-gou, yes. Maar partykeer is ons drome ook ons goals wat ons in ons lewe vir ons sit. Ja, onthou, jy hou daai gedagte, dan gaan jy sien ons gaan nou by een van die goed uitkom. So hou net daai gedagte van jou. So, some goals must frighten you. En ons sê ook partykeer, some dreams must frighten you. They must make you stretch and grow. Dit moet partykeer vir jou voel, hoe gaan ek dit doen? Hoe gaan ek dit bereik? Dit is soos wanneer jy berg klim, as jy daai berg sien, dan is dit soos, hoe gaan ek daar bo uitkom? Gaan ek dit maak? Maar jou mindset moet reg wees, daar moet 'n positive mindset wees. Because you can achieve anything you set your mind. Moenie jouself onderskat nie. En dan, en dit is wat jy nou gesê het, Ian, some goals need to be long term to keep you focused in the right direction. Goed wat in die toekoms is, soos om 'n pilot te word, 'n onderwyser te word. Miskien is jy nou in graad 9 of graad 10 om matriek klaar te maak. But some goals must be small to keep you disciplined and in touch with the reality of everyday life. Daar's klein goedjies wat jy ook goals voor moet stel. Ek wil hierdie week elke dag skool toe gaan en al my huiswerk is gedoen, al my boeke is ingepak. En ek wil teen Vrydag huis toe kom sonder om detensiepunte te kry. Vir die ouens wat rook. Ek rook 10 sigarette 'n dag. Ek gaan hierdie week elke dag net 9 sigarette rook. Volgende week gaan ek elke dag 8 sigarette rook. En so doen jy klein dissipline goedjies wat klein is, klein goals, maar wat jou leer om Hoe moet dit vir almal gedisiplineerd sê? te wees. Goed. Dit moet gewoon vir almal sê. Hulle moet dit probeer, want dit sal baie help. Ja, almal luister so, hulle sal dit almal doen. Some goals need to be ongoing. Party klein daaglikse goals kan long-term goals wees. Byvoorbeeld, om elke dag 'n bladsy te lees. Kan word om 'n hoofstuk te wees. Kan word om 'n boek te lees van 200 bladsye. Kan word om 'n boek te lees van 300 bladsye. Om eventually 'n dikker boek te lees. Om 'n hele Ek gee nou seisoen te lees. ja. So ek gee vir julle baie klein stupid voorbeelde, maar julle weet wat pas waar in jou lewe en wat se klein goals kan langtermyn goals wees. Party goals moet geanaliseer word. En daarvoor het jy konsultasie nodig. Byvoorbeeld, sê nou maar ek wil gewig verloor, of ek wil my finansies beter hanteer, of ek wil my skoolwerk anders te benader, ek wil baie beter doen aan my punte. Ek wil by die gym spesifieke doelwitte bereik. Daarvoor het jy konsultasie nodig. En daarvoor gaan jy mense sien wat jou help om sekere goed in plek te sit. Okay, ons het dit al gesê, alle goals moet spesifiek wees. Okay, happiness byvoorbeeld kan nie 'n goal wees nie, want wat gaan dit vat om jou happy te maak? Wat moet in plek gesit word om jou happy te maak? Wat gaan jou gelukkig maak? En Okay, happiness, Alwyn, ja Mondrey, daar's hierdie boek wat ek gelees het en die ou praat van so van ek sien dis God. Dit gaan God nie. ja,
En toe besef ek dit nou, dis Duits. Leer jy sommer 'n bietjie Duits. Dis goed, dat jy 'n Ja, nuwe ek taal leer sommer 'n geleer. bietjie Duits. Ekskuus. Wanneer ek sê die goals moet spesifiek wees, is dit soos wat ek gesê het, moenie sê ek wil ryk word nie. Moenie sê ek wil deurkom nie. Wat beteken ek wil deurkom? 30% is ook deurkom, maar jy's nie 'n 30% persoon nie. Jy het nie 'n 30% breinkapasiteit nie. God het jou perfek gemaak. So wees spesifiek wanneer jy daai goals kies. Dit maak meer sin om te sê jy wil ver kom as om te sê jy wil deurkom. Okay, maar om ver te kom is ook nie spesifiek nie. Dit is net 'n ander manier om dit te stel. Goed. Kies 'n goal wat vir jou baie belangrik is om mee te begin. Waaraan jy nou moet werk. En nou gaan ek vir julle huiswerk gee, ouens. En dit is 'n bietjie teleurstellend vir my dat wanneer ons die negatiewe patrone gedoen het, dat net 2 ouens na my toe teruggekom het wat hulle negatiewe patrone geïdentifiseer het om daaroor te praat. Dit is my manier om deur coaching ook jou te help om van sekere goed ontslae te raak of om jou te help om goed anders te doen. So wanneer daar geen kommunikasie van jou kant af kom nie, dan beskou ek dit as jy dink dit is nie belangrik genoeg nie of weet jy wat, dis nie 'n prioriteit vir my nie. Wel, dis die boodskap wat ek dan kry. En wanneer ons sessies doen of groepsessies en daar is iets wat jy moet doen, dan verwag ek jy moet dit doen. Onthou, jy doen dit eintlik nie vir my nie, jy doen dit vir jouself. En soos ek sê, as jy dit nie doen nie, is dit nie vir jou belangrik nie en is dit nie 'n prioriteit vir jou nie. So dit gaan ook om dit by jou doelwitte in te werk. Dis hoekom ek sê wanneer ons goed doen, dis 'n doel wat jy daar stel, dis 'n doelwit, dis iets waaraan jy werk. Ek sê altyd as jy nie daaraan werk nie of jy wil dit nie of jy verander dit nie, mag jy nie weer daaroor kla nie. Want jy het die geleentheid gehad om daaraan te werk, nou het jy dit nie gedoen nie. Nou volgende keer gaan daar 'n uitdaging kom op jou pad en dan het ons al hieraan gewerk, dan jy dit nie gedoen nie, dan gaan ek vir jou sê o, maar moenie daaroor kla nie, want toe ons doelwitte gedoen het en toe ons education gedoen het, het ons gesê wat moet jy doen om elke kwartaal jou punte te verbeter, werk om 5% meer te kry. As jy dit nie bereik het nie, dan het jy nie geluister nie, jy het nie gedoen nie, jy het dit nie in aksie gaan sit nie. Dit was nie vir jou belangrik genoeg nie. So moenie nou kla nie, want waaroor kla jy, want jy het die besluit gemaak. Goed. So ek wil hê jy moet vir my 'n doelwit gaan kies. Een wat nou vir jou baie belangrik en baie krities is. Iets waaraan jy nou wil werk. En dan moet jy dit vir my gaan opbreek in daai SMART. Okay, so ek wil weet wat gaan die voordele wees wanneer jy hierdie goal bereik? Okay, so jy gaan hom eers opdeel in SMART, né? Specific, measurable, attainable, wat is die, ek vergeet altyd die freaking R. Relevant en dan time-based. Jy gaan hom moet opbreek. Maar jy gaan net een doen. Vir nou. Dan wil ek weet, wat gaan die voordele vir jou daaruit wees as jy hierdie goal doen? What are the benefits? What is your plan of action? En dit is nou waar daai SMART inkom. Maar, wat is die groot obstacles? Wat is hierdie groot probleem wat kan maak dat jy dit nie bereik nie? So screen time, wat jy deur in die begin geïdentifiseer het. Of, ek is nie regtig lus om dit te doen nie. Of, wat, so, verskonings kan ook hierso kom. Maar ek gaan vir jou vra, wat se verskonings? En ek sê altyd, geen verskoning is 'n goeie verskoning. Behalwe, jy moet met my kom met die, ek sê altyd, ek het in die AME altyd vir die ouens gesê, luister, gaan daar nie na die kwartiermeester toe, daar in die stoor, gaan trek vir jou 'n trommel, gooi al jou
verskonings binne in die trommel, dan gaan grawe jy 'n gat, dan hou jy begrafnis en dan begrawe jy jou verskonings. So jy gaan nie met 'n verskoning na my toe kan kom. Want ek wil graag kyk hoe julle hierdie doen. En dan gaan ek aan julle die challenge stel om ten minste vir die kwartaal 5 goals vir jouself te stel. Nou die kwartaal eindig, kom ons sê in Augustus. 5 goals. En wat jy wil doen en hoe jy daarby gaan. En weer eens, ek wil graag hê jy moet dit doen. Dis 'n versoek wat ek tot jou rig. Maar as jy dit nie doen nie, is dit jou eie. Dis maar net dis op jou. Dit beteken jy die inligting ontvang, maar jy gaan dit nie toepas nie, jy gaan dit nie in action sit nie. En die kans dat jy dit dan gaan bereik is ook basies maar dalk 1 uit 10. Okay, is julle saam met my? Ja, kaptein. So, hoe gaan dit Ek het 'n werk? verskoning. Nee, daar's geen verskonings nie. Nee, ek het 'n goeie verskoning. Daar's nie 'n goeie verskoning nie. Die enigste goeie verskoning is jy's dood en begrawe. Kaptein, Yes, ek het nie goals nie. jy gaan vir jou 'n goal stel. As jy nie 'n goal het nie, hoekom staan jy in die oggend op? Jy moet drome hê, jy moet wakker word, jy moet beplanning hê, jy moet iets wil bereik aan die einde van die maand, aan die einde van die week, aan die einde van die dag. O ja, Andersins O is ja, jy nou mos onthou ek. doelloos. Okay, right. nou onthou ek. Julle gaan hierdie dan vir jou ouers gee. As jy my nie op WhatsApp het, dan gaan jy dit vir my stuur. Jy kan vir my 'n mooi foto neem, jy kan dit vir my in 'n PDF vorm stuur, hoe ook al. Dit moet net duidelik en leesbaar wees. En skryf mooi asseblief as jy skryf, sodat ek dit mooi kan kaptein. lees. Kan ons dit op computer druk? Ja, sê mos. Jy kan dit op 'n rekenaar doen, jy kan dit skryf, jy kan dit tik net as jy wil, jy kan 'n mooi PowerPoint maak. Ek gee nie om hoe jy dit doen nie. Maar dit moet net die vrae beantwoord en dit moet vir my die smart goed uitspel. Die specific, measurable, achievable, relevant en time-based, soos teen wanneer. Okay, is julle saam met my op hierdie bladsy? Ja, kaptein. Right. Ja, man. Goed. Ja, Nou kaptein. was die boek. Dit is die einde van vanaand se sessie. Is En hierdie 'n PowerPoint? ja. Okay. Right. So ek wil eers hê jy moet nou gaan oefen met ene. Vat jou tyd, skryf dit mooi uit, kyk of dit heeltemal reg uiteengesit is en dink daaroor. Dalk wil jy 'n bietjie van die goed verander. Is reg, doen dit. Onthou ook die leidrade wat Tannie Annie gegee het van maak dit present, maak dit in die eerste persoon. Sit jou energie daarin. Okay. So gaan kyk weer na die video. Ek gaan dit nou, as ons hier klaar is, syf ek dit, ek laai dit, ek gee dit vir julle ouers teen môreoggend. Goed. So, kom ons sluit af. Wat is jou Kentucky Fried Chicken binne in die barrel wat jy vanaand saam met jou huis toe vat? Wat is daai lekker KFC zinger wing wat jy sluk uit vanaand se goed oor goals uit?